Goedenavond en welkom by episode 4 van Sint-Helena Bay Rugby Club podcast. Welkom met julle inskakel hier met ons vandaag. Vandaag selfs met 3 van ons jong, opwekkende spelers wat besig om al meer te maak hier by die club. Manne, baie dankie en welkom met julle hier is met ons vandaag. Ons gaan begin daardie kant met Chris Mario. Vertel ons wie jy is en hoe jou reis begin het. Nou, man, ik is Mario, man. Ik ben in Leenwel, Sint-Helena Bay. Maar rugby het begint op laagschool. Wat ik elke keer in die aanhoud kom, ook kijk het ook hoe die rugby spelers. Nadat ik ook rugby bij gewoon en begin stelboord op bij Sint-Helena Bay. Dat naar rugby begin. Oké, dankie Koen. Goedenavond kijkers. Ik is Koen Zulis. Ik is op Sint-Helena Bay, ik hoor aan Sint-Helena Bay. Rugby begon op laagschool. Daar had ik liefde voor rugby begon. Rugby gespeeld tot en met matriek. En na school heb ik bij Sint-Helena Bay rugby begon spelen, want dat is mijn Januari. Dat is gepland is. Die zaad gepland is, ja. Dank je Brendan. Maar ja, dat is waar mijn rugby begon en waar die liefde voor rugby begon. Ja, goedenavond kijkers. Ik is Brendan Zankis. Mijn rugby, ik begin van baie kleins af. Dan mijn opa was groot rugby spelers in die dae en as ons altyd so saam werk het was dit maar net nie my eie. Maar ek ook gesê het ek wil daar speel. Hoe dan ook my Sint-Helena Bay begin het. En so 'n kort storie, ek het gebly in Langebaan. Toe slaat COVID kom ek die kant toe, kom ek met my pa en ons het toe die Sunday League gespeel en ek dan had het net geskei ook ek het op skool gespeel maar nie so competitive nie, maar ek dan na skool ek breek en toe my bietjie groter geraak dat ek toe ek reeks nog was die dan baie meer as wat ek gedink. Ja, baie dankie Brendan. Dan is die vraag 2. Wat beteken Sint-Helena Bay Rugby Club vir jou? Voor mij in eerste plek betekent Sint-Helena Bay alles, man. Ik laat iedere persoon zwak wat in Sint-Helena Bay. Daar had ik hulle invul. Baie dankie Koen. Wat beteken Sint-Helena Bay Rugby Club vir jou? Zo Sint-Helena Bay Rugby Club betekent baie vir my. As ek toe my vraag dan kyk terug aan klink dit elke Saterdag iets is aan my ma, so my pa rugby aan kyk. So dat is waar die liefde club begin het vir hierdie club. En het was altyd 'n droom gewees om vir hierdie club te speel. So dat is hoe baie lief ek is vir Sint-Helena Bay Rugby Club. Baie dankie Koen. Brendan. Vir my die wêreld. Ek dink daar's 'n foto wat ons in die eerste ronde gevat het waar ek en Lebo mekaar vashou. Hy is na 4 jaar op sy game. En ek was in Tirana toe hy het W gekry dat dag. En ek koos oomblikke soos hy om te besef hoe lief sy rede vir die club was. Ek dink, soos ek sê, my opa het hier gespeel, so die wortel was klaar baie diep geplant. En vir my om te represent nou en hulle daai tyd is 'n groot eer, man. Baie dankie Brendan. Chris Mario, hoe het hierdie seisoen jou as speler laat groei? Het het baie my laat groei. Ik heb meestal first in games om mijn positie te houden. En zoveel heeft het me laat groeien in. Sommige mensen motiveren mij nog elke dag dat ik kan aankomen, niet kan. En Dankie Koen. Hoe het hierdie seisoen jou as speler laat groei? Ik heb die baie rugby gespeel met die jare. Ik heb die eerste ronde maar baie man gespeel. Ik heb die laatste paar games van die eerste ronde begin speel. Die seisoen zoveel van mij. Ik ga eerlijk wees, ik ben op mezelf te werken. Ik werk nog aan mezelf waar ik wil wees. So ja, ik ga nog aan. Baie dankie Brendan. Hoe het hierdie seisoen jou as speler laat groei? Baie meer as die vorige jaar. Ek dink ek het die jaar
ek wil nie sê gemakkelijk nie, want ook wil ek so sy dink sy is nou daar. Maar ek wil sê gemakkelijk in my eie space. Meaning ek voel ek contribute nou uiteindelik op die vlak wat ek wil contribute. Baie gegroei vanaf laas jaar. So ja, ek het baie gegroei in my posisie, in my space, meer gemakkelijk geraak op die veld met plays wat gehaal word en die rol wat ek ook speel eigenlijk in die eerste span of in die club. Baie dankie. Ons Mario, wat motiveer jou om elke week alles te gee vir jou span? Alles te gee. Ik ga elke ochtend kijken, staan ik op met de Sint-Helena en zo. Na die Sint-Helena en zo, als ik klaar anders moet zijn, dan ga ik me alles op de veld, van mijzelf, van mijn span, en mijn community. Baie dankie, Kawan. Wat motiveer jou om elke week alles te gee vir jou span? Zoals die week, als je nog praat van misschien oefen via te gaan of zo. Ik denk aan die 2 maanden wat lang zijn, maar je zit in die andere spelers. Ik kan niet wel halen. Nalaten, zo aan alle, ik stik op die veld, dat is voor mij verpluffend om aan te wezen. En ons allemaal gewoon samen. Baie dankie. Brandon? Wat vir my motiveer? Wat vir my motiveer om? Wat motiveer jou om elke week alles te gee vir jou span? As die vision, as die goal, waantoe ons weer. Ek dink daai is die dryfkrag van baie van ons. Like, ons wil iets achieve. So, en het gaan nie net oor my nie, het gaan oor die community. Ons wil beter doen vir onszelf, ons span, maar in ons gemeenskap. So, ek dink daai is die dryfkrag agter daai. Baie dankie. Ons Mario, wat is die grootste les wat rugby jou tot dusver toe geleer het? De grootste ding is discipline. Alles begint met discipline. Als je niet discipline hebt, gaat je krijgen niet normale opvoeding. Dankie, Kawan. Ja, sowieso nog eens hier, dat is op die. Brandon en ik zei dat ik iets anders om te zeggen. Wat heb jy by my geleer? Die grootste Die les. grootste les. Een van die grootste lesse is, en ek dink, dat is nou al 'n paar keer mense in die podcast, like, sy is die groter as ek hy. En ek dink daai is 'n key een. Sy is die groter as ek hy, want ons was geleer, sy sterf af in die weekend. Sarah ook na begrawe hulle weet ook. En dan Sarah maar dat draf iemand na. So, dis humble. Sy van sy is die groter as die game. Baie dankie. Ons gaan naar die blitspraak toe en nog een keer van de ander neem. Ons Mario, wie is die slechtste zanger in die span? Big boy. Kawan, die slechtste zanger voor jou? Ja, big boy, hij is altijd Baie gewoon. dankie. Brandon, wie is die grootste grapmaker in die span? Ja. Eigenlijk, ja, hij is een paar. Ik denk wel, hou van grappen. Ik kan zeggen, lalo van tijd tot tijd. Ik denk dat je ons bent. Osie ya, wah, Osie ook hier, ja. Baie dankie. Ons Mario, wie vat die langste om gereed te maken voor een wedstrijd? Big boy. Kawan, jou die langste. Ik moet zeer weer gaan rijden. Ik is iemand die man zo lang maakt. Brandon? Wie maak je langste? Als het nou voor die game, Voor ik hem, ja. voor ons gaat uitdragen. Jong, zeker mannen wat nog baar kan. Hij is nog grenig. Maar hij vat die lang, ja, hij doet alles intikken. Die halve. Maar hij moet nog wel allemaal sterk. En dan ook met daar als heel laatste klaar. Oké, baie dankie. Ons Mario, as jy vir een dag met spanmaat kon ry, wie sou dit wees? Top. Jy posities as spanmaat. Schoppies. Oké, baie dankie Brandon. Ik, Samram Mies.
Kijk ze ook eens zo. Sê jy man. En ik wil ook niet, dus hoe Baie dankie. Kawan. Ik ga zeggen, maar Belinda, Ja. ik is weer om mij bij. Baie dankie. Wat is dit? Okay. Dis maar, beskryf die een klip in drie woorde. Beskryf die klip, sorry, in 3 woorde. Unity. Ja, unity niet. Als unity ben ik zeker als unity. Kawan. Hier zit dan God. Ons vertrouwen God, hoe alles zo God moet hier zijn. Zoals jij zegt God, als ik zeg unity, is unity in liefde. Baie dankie, Redwan. Vreemde. ik ga naar. En ik denk godsdienst is iemand als mijn factoren. En dan liefde als een moet. Die is te veel om wat te of om nog uit te delen. In jongens die daar weer. Baie dankie. Kus Mario, wat is jy die trotsste oor hierdie seisoen? Als ik trots ben, dus allemaal als iemand zoals unity is, niemand is separate gezet, ons allemaal doen alles samen. Ja, zie je, ik like die vibe wat klap is. Ik like die, soos het woord is op die vier. Dus allemaal, ook kan ik zeggen, we zitten lekker band samen met elkaar. Elke keer is klaar of is klaar op wat te staan. Geef ze aan die banaan met elkaar, drukjes is. Dat zie je. Baie dankie, Kawan. Brendan. Ik ga samenstemmen. Ja, hij is, die club het baie evolve, nieuwe dingen wat gebeur. Die podcast, zo hij is goed in die club. En hij is maar al. Baie dankie, Kawan. Brendan. Kus Mario, wat 'n boodskap het jy vir die Albatros familie en almal wat die klub week na week ondersteun? Maar die ondersteuning met baie dankie sê, dat elke week uitkom, al reën dit, al waai die wind, al sommige van julle is in die aanhou daar. Ik wil hulle baie dankie sê wat dit ons achteer het as Angelina baie op die klub. Baie dankie, Kawan. Ja, ik wil ook maar net baie dankie sê vir ondersteuners oor wat hier het baie. Julle wat uitkom na week na week. En soos het gaan by al die span wat so aan te raak Facebook en social media mense vir ons. Ja, baie dankie vir die support. Dankie, Kawan. Brendan. Ik ga ook zeggen dankie. Baie goed dankie. Ik dank zo'n hele kijkers, supporters, toeschouwers. Even die mensen wat niet eens van ons hebben. Hoe zien we allemaal dankie. Want ik denk zo'n hele zal die dag zo goed afgelopen op een zaterdag. En ons doen het voor jullie. Voor die enjoyment, voor die groei van de gemeenschap. Zo dankie en nou aan ons zal elke zaterdag ons beste geven. Niet te veel en nee, maar net weer eens dankie. Baie dankie, Brendan. Baie dankie man vir julle tyd wat julle opgeoffer het hier met ons vir Locker Room 2.0 en dankie vir episode 4 wat julle met ons is excited om julle te hê. En baie dankie aan elke kijker wat enjoy het om te kyk hierdie episode 4 en onthou om ons op alle sosiale media platforms te follow. TikTok, Instagram, Facebook en ook YouTube waar ons julle nou is. En baie dankie dat julle elke dag moeite doen vir ons support. Hierdie naweek teen verjaardag. So ja, baie dankie en onthou een familie, een klub. Gou se die baie dankie kykers. Laat het rol.